So this is the title deed is registered in jou nie. Niemand kan enige iets vat van dit nie. U besit nou 'n stukkie van die aardbol. Ja. U Is nou, own. hy is eienaar nou. Is eienaar nou. Owner, yes. Is nou die eienaar Is de van eienaar. hierdie huis, van hierdie eiendom. Nou 1980 toe sterwe my man Mr. Bird. Steeds gesterwe. En 84 toe kry ek die huis. Toe hulle kom te my sê dat ek gaan nou 'n skema kry. Glo my, hy vrou bly bo by my gebly. Toe bid ek en ek sê vir die Here, gee vir my 'n hoekhuis. Want ek weet nie tussen watter meter gaan ek bly nie. Jy weet as jy gestreng groot geword het, dan is dit in jou so jy opgevoed is. En die dag, daai seun van my het nog gesterwe, kerel het so opgeskoot. En die kerel kom my sê, mevrou, die mense trek al. Dat is R36, maar jy gaan nou hoor wat jy betaal. Hy sê, 126 Wetmerstraat. Ek sê, Kerman, ga kyk papa, mama. Hy sê, mama, dis hoe ek die paradijsdag. Toe preek hier, toe klop ek aan en ek het gesê, hierdie plek het ek van die Here, want ek het gevra, hoe kyk, en toe kry ek 'n hoekhuis. Ek kan net sê dat hierdie dag betekent my baie. En is 'n belangrike dag. En ek kan net vir u sê dat die dank, ek is dankbaar vir wat u vir my beteken, wat u vir my doen, dat Here my, dat die Here dit moontlik gestel het. Dat dit is op skrif. Ek het baie geveg om my huis te bou. Baie by my huis gehad het. Daar was al mense kwaad vir my. Maar ek het gesê, die liewe Here het my die huis gegee en die mense die wysheid. En vandag is ek dankbaar en ek is baie bly. Ek weet nie hoe kan ek vir u sê nie. So dankbaar is ek vandag dat ek sit vandag met die final waar ek in my besit. Dat ek die wettige eienaar is vir die koning. En ek is dankbaar daarvoor.